En dis nou dalk weer 'n controversial statement, maar mense moet dit maar daar buite kan vat soos wat hulle dit wil vat. As jy nou moet vat voor 1994 en dalk 'n bietjie vroeër as dit, het ons min spelers van kleur gehad. Ek dink Errol Tobias was een. Reg. So die Springbokke vir 'n baie lang tyd was gekies uit 7-8% van die populasie. Maar hulle was gereken as die beste. Right? Ons weet die All Blacks word gekies uit die land se populasie. Dieselfde met die Australiërs. Maar ons kon vir 'n baie lang tyd nie vir die Springbokke in aanmerking kom nie as gevolg van die land se beleid. So die Cheslin Kolbes en die Kurt-Lee Arendses en die Canan Moodies was al die tyd daar. Is nie dat hulle nou op die toneel verskyn het nie. Hulle het dalk meer geleenthede gekry as wat ons daai tyd gekry het. Ek bedoel, ek het vir die maar ons het nie geleenthede gehad nie as gevolg van ideologie. En dit was ons keuse. Right? Want ons het gevoel dat no normal sport in an abnormal society. Ons kan nie saam speel op die veld, maar ons kan nie in dieselfde buurt bly nie. Want dit was mos nou die beleid van die land en daai tyd.